Psalm 23. Die Heere is my herder. Een psalm van David. Die Heere is my herder. Niks sal my ontbreek nie. Hy laat my neerlee in groen weivelde. Na waters waar rus is, lei hy my heen. Hy verkoop my siel, lei my in die spore van gerechtigheid, om sy naam ontwil. Al gaan ek ook in die dal van doodskaduwee, ek sal geen onheil vrees nie, want U is met my, U stok en U staf, die vertroos my. U berei die tafel voor my aangesig, teenoor my teestanders. U maak my hoof vet met olie, my beker loop oor. Net goedheid en guns sal my volg al die dae van my lewe, en ek sal in die huis van die Here bly tot 'n lengte van dae.